Eiendom, aanleg en toerusting, dit word alles in IAS 16 inbeskryf. Dit is hier eiendom, aanleg en toerusting, wat is dit, EAT, is so belangrik dat daar eintlik 3 internasionale standpunte rondom hierdie onderwerp is. En hierdie jaar doen ons net 'n gedeeltetjie van IAS 16, volgende jaar doen jy die res van die IAS 16 en nog 'n gedeeltetjie van nog ietsie. En so gaan dit aan, elke jaar doen jy nog 'n stukkie by oor eiendom, aanleg en toerusting. Wat wil ons hierdie jaar hê jy moet weet? Nommer 1 moet jy weet, watter kostes word alles gekapitaliseer om deel uit te maak van die kosprys van 'n eiendom, aanleg en toerusting item. Jy sal sien ook hierdie kostes is maar presies dieselfde as by voorraad. Watse waardeverminderingsperiodes gaan ons toepas en hoe elkeen van daai waardevermindering metodes werk en wat is die antwoord van die berekeninge en wat is die catches by elkeen ingesluit? Dan moet ons aankoopstransaksies, verkoopstransaksies, met ander woorde vervreemdingstransaksies kan doen. Nou verkoopstransaksie of 'n vervreemdingstransaksie sluit in 'n inruiltransaksie of wanneer daar 'n verlies was met die bate, kom ons sê as gevolg van 'n brand of iets van die aard. Dit is alles vervreemding. Met ander woorde, ek besit nie meer die bate nie, ek kan nie meer die bate gebruik nie en ek moet die bate daarom uit my boeke uithaal. Ons goeie ou vriend BTW, wat is die impak van BTW op alles? En natuurlik moet jy waardevermindering op EAT eiendom, aandag en toerusting items gaan boekstaaf en uitwerk. Jy moet weer eens 'n versekeringseis gaan bereken en wat is die verlies van eiendom, aandag en toerusting wanneer 'n sekere gebeurtenis plaasgevind het. Hierdie werk presies dieselfde as by voorraad, so daar's niks snaaks hierson nie. Die albereid-klousule werk presies soos by voorraad. Jy het die versekerde bedrag nodig, jy het die totale waarde van eiendom, aanleg en toerusting nodig, en jy het nodig om uit te werk wat was die verlies wat gelei is, en dan kan jy die klousule toepas, en dan kan jy by die eis uitkom. Jy moet alle toepaslike rekenkundige inskrywings kan maak, wat gaan oor eiendom, aanleg en toerusting, en baie belangrik, dit is waaroor hierdie vak gaan, jy moet die openbaarmaking van eiendom, aanleg en toerusting in die finansiële state te kan maak. Nou, op skool het jy miskien geleer van 'n woord soos vaste bates, dis nie eintlik meer wat ons dit noem nie, ons noem dit nie meer 'n vaste bate nie, ons noem dit nou 'n nie bedryfsbate. So die nuwe woord wat jy moet nou leer is nie bedryfsbates. Goed, ek het gesê ons gaan fokus op die eerste gedeelte van IAS 16 en wat is die definisies wat in IAS 16 vir bates gegee word. Nou, daar word onderskei tussen 2 tipe bates. Die een is 'n tasbare bate, 'n tafel, 'n stoel, 'n gebou, 'n voertuig. Ek kan na elkeen van hulle gaan vat en ek kan daaraan raak, so dis tasbaar. Maar daar is ook goed soos ontasbare bates. Dit is soos intellektuele eiendom, klandisiewaarde. Nou al daardie nie tasbare bates, dit doen julle volgende jaar gelukkig en nie hierdie jaar nie, so jy hoef nie nou al daaroor bekommerd te wees nie. So wat is die definisie van 'n tasbare bate? Dit word gehou vir die gebruik en produksie, of vir die lewering van 'n diens, of vir verhuuring, as ek gebou het en ek verhuur hom uit, of vir administratiewe doeleindes, dan word ek gebou en ek beset homself, en dit word na verwagting, en hier is die belangrike gedeeltetjie, vir meer as een finansiële tydperk gebruik. Nou, dames en here, die ontvanger het nie baie goed wat vreeslik duidelik is en beeldspraak wat vreeslik verstaanbaar is nie, maar hy het enetjie wat nogal rarig baie goed is. En hy praat van die boom wat vrugte dra. Hy sê, ek het 'n boom en aan die vrugte, nadat hy die vrugte gedra het, verkoop ek die vrugte en dis ook die geld maak. En dit is dan die scenario waarbinne jy eiendom, aanleg en toerusting moet sien. Eiendom, aanleg en toerusting is die boom. Dit is die produksie of inkomste genererende kapasiteit wat die onderneming bevat. En dan van daardie inkomste genererende kapasiteit wat hy het, kan hy dan gaan en hy maak sekere goed daarmee waarmee hy inkomste verdien. So hy gebruik daardie bate en daardie gebruik van die bate tot gevolg dat hy inkomste kan verdien. Maar hy moet daai bate kan gebruik vir langer as een finansiële tydperk. Anderster is dit nie 'n nie bedryfsbate nie. Goed, nou die eerste definisie wat jy dan verder aan moet weet is, wat is die drabedrag van 'n bate? Die drabedrag of die drawaarde van 'n bate is die bedrag waarteen die bate erken word nadat die opgehoopte waardevermindering
of opgehoopte waardedaling van afgetrek is. Nou ons doen nie in die eerste jaar waardedalings nie, dit doen nie ook eers volgende jaar. So vir jou doeleindes gaan ons net weer die bedrag wat in die bate erken word, met ander woorde die kosprys van die bate minus die opgehoopte waardevermindering van die bate en dit gee vir ons die drabedrag. En die drabedrag is die bedrag wat op die gesig van die staat van finansiële posisie bestaan of verskyn as nie bedryfsbates. Goed, die volgende een wat jy moet kan weet is, wat is die depresieerbare bedrag van 'n bate? En luister dan mooi na die woord, hy sê depresieerbare, met ander woorde, watter bedrag moet ek depresieer of afskryf as waardevermindering? En dit is eintlik baie maklik en baie logies, dit moet wees die kosprys van die bate minus enige verwagte reswaardes. Nou wat is 'n reswaarde? 'n Reswaarde is wat ek verwag om vir daai bate te kry aan die einde van sy nuttige lewensduur. So depresieerbare bedrag is die kosprys minus enige verwagte bedrag. Wat beteken dit dan ook in elk geval? Dit beteken ek gaan dan daardie bate afskryf tot en met sy verwagte reswaarde. Op daai stadium van die stryd gaan ek 'n sekere bedrag vir die bate kry en so as ek daai bedrag dan gekry het, dan behoort ek daai bate uit my boeke uit te haal. So kom ons gaan kyk na die formele definisie van 'n reswaarde. Dis die beraamde bedrag wat die bate werd sal wees aan die einde van sy nutsduur in vandag se terme. En wat is die nutsduur van 'n bate? Of die nuttige lewensduur van 'n bate? Dis die tydperk waaroor die afskryfbare bate daar verwagting deur die entiteit gebruik sal word. Of as ek werk op aantal eenhede, kom ons sê ek het 'n masjien wat 'n kapasiteit het van 100.000 eenhede, dan is daai 100.000 eenhede sy aantal produksie eenhede wat hy oor sy lewensduur kan vervaardig. Nou wat kan ek nou alles as deel van die kosprys van 'n bate toon? En weer eens is dit soos by voorraad. Dit gaan nie net hierso oor wat was die aankoopsprys van daardie bate item nie. En daai aankoopsprys moet jy onthou, moet jy alle kortings gaan aftrek nie. Maar dit gaan ook oor alle kostes wat jy aangegaan het om daardie bate in jou besit te kry, om jou in staat te stel om die bate te gebruik vir die doel waarvoor jy dit aangekoop het. So net soos by voorraad. So as ek daai bate eers moes gaan installeer het voordat ek hom kan gebruik, dan gaan die installasiekoste deel wees van die kosprys van die bate. As ek daai bate by my moes laat aflewer het, dan gaan die afleweringskoste deel wees van die kosprys van die bate. As ek 'n nie BTW ondernemer is en ek koop van 'n BTW ondernemer, dan kan ek nie die BTW terugeis nie want ek is nie geregistreer vir BTW nie. Daaroor kan ek dan in daai geval die BTW kapitaliseer want ek kan dit nie terugeis nie. Maar indien ek 'n BTW ondernemer is, kan ek die BTW gaan terugeis. So met ander woorde, as ek dan 'n BTW faktuur besit, dan gaan ek die BTW eis en kan ek die BTW nie kapitaliseer as deel van die kosprys van die bate nie. Ook weer eens, soos by voorraad, geen administratiewe boekostes kan gekapitaliseer word nie. So geen opleidingskostes, geen promosiekostes, geen enige iets wat met my eie onderneming uit te waai het, kan ek gaan kapitaliseer as deel van die kosprys van die bate nie. Goed, nou hoe kan ons of wat is die meting rondom EAT? Nou, ons gaan in hierdie jaar slegs op die een model, die koste model, fokus. Die ander model wat bestaan is die herwaardasie model. En julle gaan eers volgende jaar op die herwaardasie model werk. So hierdie jaar werk ons glad nie op die herwaardasie model nie. Die koste model sê, daar staan ons belang wat was die kosprys van die item gewees en ons gaan die opgeloopte waardevermindering van die item daarvan aftrek en dit gee vir ons die draagwaarde en dit gaan in ons staat van finansiële posisie getoon word. Waardevermindering is die stelselmatige toedeling van die depresieerbare waarde van 'n bate oor sy verwagte nuttige lewensduur. So in daardie spesifieke jaar wat ek waardevermindering gaan afskryf, gaan daardie waardevermindering wat ek afskryf vir daardie jaar as 'n uitgawe getoon word. So ek debiteer die uitgawerekening en ek krediteer opgehoopte waardevermindering. Opgehoopte waardevermindering gaan stelselmatig oor die lewensduur van die bate, daardie bate verminder. Met ander woorde, hy verminder die kosprys van die bate om die draagwaarde te wees. So daaroor is die opgehoopte waardevermindering 'n negatiewe bate en dit is 'n staat van finansiële posisie item.
Dames en here, waardevermindering begin wanneer 'n bate beskikbaar is om te gebruik. Nou, 'n bate is beskikbaar vir gebruik, nie op die datum wat hy afgelewer is nie. Nie op die datum wat ek begin het om hom te gebruik nie, maar op die datum wat ek hom kon gebruik het. En dit is die datum wat ek moet gebruik om waarvandaan af ek waardevermindering moet bereken. Nou, ek het in die vorige jare die studente hierdie ding laat 3 keer neerskryf en dan in die eerste toets staan dan vang ek hulle almal uit want hulle begin dan by die datum wat ek hom gebruik het of die datum wat hy afgelewer is of wat ook al van die datum daar is, maar nie die datum beskikbaar vir gebruik nie. So sê vir jouself hierdie sinnetjie 3 keer op. Waardevermindering begin wanneer 'n bate beskikbaar is om gebruik te word. Nou kom ons kyk na waardevermindering metodes. Daar is 3 metodes waarvan jy moet kennis neem. Die eerste is die reguit lyn metode en hy sê elke jaar gaan ek dieselfde bedrag waardevermindering afskryf. Die tweede een is die verminderde saldo metode. Nou volgens hierdie metode, aanvanklik in die beginjare van die lewensduur van 'n bate, skryf ek meer waardevermindering af as in die later jare want ek argumenteer, ek gebruik meer van die bate in die begin van sy lewensduur as in die einde van sy lewensduur. Die produksie-eenheidsmetode gaan oor wat is die totale kapasiteit van die bate waaroor ek waardevermindering van gaan afskryf. En dan skryf ek in 'n jaar slegs die gedeelte van sy kapasiteit wat ek opgebruik het in daardie periode af as waardevermindering. So kom ons kyk na 'n voorbeeld, die reguit lyn metode. Die bate het 'n kosprys van 100.000, hy het 'n verwagte reswaarde aan die einde van sy lewensduur van 5.000 en hy het 'n nutstuur of 'n nuttige gebruiksduur van 10 jaar. Wat is sy waardevermindering in jaar 1? Eerste ding wat ek moet uitwerk, die depressieerbare waarde, dis die kosprys minus die verwagte reswaarde wat 95.000 is. En dan gaan ek hom afskryf oor 10 jaar, so 95.000 gedeel deur 10 gee dan vir my R9.500 per jaar. My inskrywing, waardevermindering, die uitgawerekening word gedebiteer met 9.500, opgeroepte waardevermindering word gekrediteer met 9.500 en daai een is 'n negatiewe bate. In my staat van finansiële posisie aan die einde van die jaar, en dan moenie in hierdie slaggat trap nie, word my bate getoon teen die kosprys, nie die netto realisasie of die depressieerbare waarde nie, die kosprys van die bate van R100.000 minus die opgehoopte waardevermindering van R9.500 wat R90.500 is onder die hoofie nie bedryfsbates. So ek het aan die debietkant van my staat van finansiële posisie bates, nie bedryfsbates en dan onder hom gaan ek uiteindelik bedryfsbates en totale bates. Goed, die verminderde saldo metode, nou hy het 'n catch in. Weereens, selfde besonderhede, kosprys van die bate 100.000, verwagte reswaarde 5.000 en ek moet gaan waardevermindering afskryf op 20% op die verminderde saldo. Nou dames en here, dis die enigste waardeverminderingsmetode wat jy gaan gebruik waar jy die verwagte reswaarde ignoreer. Jy dink eintlik jy ignoreer dit, maar jy ignoreer dit nie in werklik nie. Want in werklikheid word daai 20% wat jy daar gebruik, om by die 20% uit te kom. Daar's 'n groot formule met vierkantswortels en al daai mooi goede in. Maar as ek nou wil gaan uitwerk, watse persentasie moet ek afskryf? 20% is 5 jaar, nê? 100 gedeel deur 20 is 5. Ek wil oor 5 jaar op die verminderde saldo metode hierdie bate gaan afskryf. En as ek dan 20% gaan toepas, gaan ek sien dat aan die einde van die 5 jaar daar nog R5.000 gaan lê op die baterekening wat ek daar wil hê wat gelykstaande is in die reswaarde. So die reswaarde is verdiskonteer alreeds in die koers wat jy gebruik as ek op die verminderde saldo metode is. So wat is waardevermindering in jaar 1? 100.000 maal 20% gee vir my 20.000. Debiteer waardevermindering, krediteer opgehoopte waardevermindering 20.000. Wat is waardevermindering in jaar 2? Wat is die draagwaarde van die bate aan die begin van die jaar? 100.000 minus 20.000 wat 80.000 is. 80.000 maal 20% is 16.000, so in jaar 2 gaan ek waardevermindering hê van 16.000, opgehoopte waardevermindering van 16.000. Aan die einde van jaar 2 toon ek dan daardie bate in my boeke teen die kosprys van 100.000, minus die opgehoopte waardevermindering op daai stadium gaan die 20.000
plus die 16.000 wees wat 36.000 is, wat dan vir my daar 'n draagwaarde gaan gee van 64.000. Goed, die produksie-eenheidsmetode, ABC vervaardigers koop 'n masjien vir R100.000 BTW uitgesluit, wat na verwagting 10.000 eenhede kan vervaardig, sy kapasiteit. So met ander woorde, hoeveel waardevermindering gaan ek afskryf? Wel, ek gaan weer eens kyk of daar verwagte reswaarde is, en sê vir my die verwagte reswaarde aan die einde van die masjien se leeftyd is 10.000. So hier werk ek weer op die depressieerbare bedrag, 100.000 min 10.000 is 90.000, gedeel deur sy totale aantal, sy kapasiteit van 10.000 eenhede, en dit gee dan vir my in totaal waardevermindering van R9 per eenheid. In jaar 1 het ek 2.200 eenhede vervaardig. So my waardevermindering gaan wees R9 per eenheid maal R2.200. Daar is my R9 per eenheid. Jaar 1, 2.200 maal R9, 19.800. In jaar 2 het ek 3.100 eenhede vervaardig. So jaar 2 gaan my waardevermindering wees 3.100, nog steeds teen R9, want vir elke eenheid wat ek op daardie spesifieke masjien gaan produseer, gaan ek waardevermindering van R9 per eenheid afskryf. So in jaar 2 27.900. Jaar 1 waardevermindering debiteer ek met 19.800, jaar 2 waardevermindering opgekoopte waardevermindering krediteer ek met 27.900. As ek nou hierdie bate gaan openbaar maak aan die einde van jaar 2, hoe gaan hy lyk in my staat van finansiële posisie? Onder nuwe bedryfsbates, die kosprys van die bate bly R100.000. Dis wat ek betaal het vir die bate. Ek het hom aangekoop vir R100.000. Opgehoopte waardevermindering gaan nou die 19.800 plus die 27.900 wees, wat 47.700 is. Dit gee dan vir my draagbedrag aan die einde van daardie jaar 2 van 52.300. Goed, nou vervreemding van bates. Wat beteken dit in gewone Afrikaans? Dit beteken ek die bate of verkoop, of ek het hom ingeruil, as jy dink aan 'n voertuig, baie keer ruil ek 'n voertuig in vir 'n nuwe voertuig, of ek kon dalk daai bate verloor het as gevolg van brand of diefstal. Dan het ek hom nie meer nie, ek het hom vervreem. By die konseptuele raamwerk het ons gepraat van onterkenning. Nou, dit is wanneer ek 'n bate vervreem. So gaan kyk maar weer 'n bietjie na daai definisie van onterkenning van bates. Kom ons vat 'n voorbeeld. Ons sê op 31 Desember 2013 het ons die volgende toerusting gehad. Soos op 1 Januarie 2013. Die kosprys van die toerusting R100.000, ek skryf waardevermindering af teen 10% per jaar per reguitlyn metode. Opgehoopte waardevermindering op 1 Januarie 20.000, so ek het al reeds 2 jaar se waardevermindering afgeskryf. So, toe word die voertuig verkoop op 1 Julie 2013 vir R60.000 en ons ignoreer BTW. Nou, dames en here, die eerste vraag wat jy jouself moet afvra wanneer 'n bate vervreemd word, is: het ek die bate gedurende die huidige finansiële jaar gebruik? En as die antwoord ja is, dan voordat ek kan voortgaan om die verkoopstransaksie te gaan te boekstel, moet ek eers die waardevermindering gaan bereken van toepassing op daardie bate vir die huidige jaar. Nou, ons het gesê 10% reguitlyn, so ons skryf R10.000 'n jaar waardevermindering af. Ons verkoop hom op 1 Julie 2013. So met ander woorde, ons het hom vir 'n tydperk van 6 maande gedurende die huidige finansiële jaar gebruik. As ons R10.000 per jaar afskryf en ons het hom vir 6 maande gebruik, beteken dit ons moet nommer 1 eers gaan en R5.000 se waardevermindering deur ons boeke sit. So ons debiteer waardevermindering R5.000, krediteer opgehoopte waardevermindering R5.000. Nou moet ons gaan en ons moet hierdie bate uit ons boeke uit gaan haal. So die tweede stap is, haal die kosprys van die bate uit die boeke uit. 'n bate, 'n toerusting is 'n bate en 'n bate het 'n debietsaldo. So met ander woorde, as ek hom uit die boeke uithaal, gaan ek die kosprysrekening met krediteer en ek debiteer die bate verkooprekening met R100.000. Opgehoopte waardevermindering is my volgende stap wat ek uit die boeke uit moet gaan haal. Want dan my opgehoopte waardevermindering is nou nie meer R20.000 nie, want wat het ek gedoen? Ek het daar R5.000 gevat na opgehoopte waardevermindering, so die totale opgehoopte waardevermindering is
R25.000. Opgehoopte waardevermindering het 'n kredietsaldo, so as ek hom wil uithaal, dan debiteer ek die opgehoopte waardevermindering rekening en ek krediteer my bateverkooprekening R25.000. In my bateverkooprekening het ek nou 'n debit van R100.000 en 'n krediet van R25.000, so 'n netto van R75.000. My volgende stap is om die opbrengs met die verkoop van die bate te boek te stel. En hy het hom hier verkoop vir R60.000. So ek het in my bankrekening R60.000 gekry vir hom, debiteer bank R60.000 en ek krediteer my bateverkooprekening R60.000. Nou die bateverkooprekening is 'n tusseninrekening en nadat ek hierdie verkoopstransaksie klaar te boek gestel het, moet die bates uit my boeke uit wees en moet die bateverkooprekening se saldo 0 wees. So die doel van die bateverkooprekening is om die wins of verlies met die verkoop van die bate te gaan bereken. In hierdie geval, as ek die T-rekening getrek het, sou jy gesien het dat my bateverkooprekening 'n balanserende syfer van R15.000 op die kredietkant kort om te kan balanseer. So ek krediteer my bateverkooprekening met R15.000 en ek debiteer 'n uitgawerekening verlies met verkoop van die bate R15.000. En dan is ek klaar met die transaksie en die bate is uit my boeke uit. Nou in hierdie voorbeeld hierso is daar nie van 'n bateverkooprekening gebruik gemaak nie, maar ek sal ten sterkste aanbeveel dat jy maar die bateverkooprekening gebruik, want dan gaan jy nie 'n fout maak nie. Kom ons veronderstel nou hierdie selfde voorbeeld, maar op 'n 14% BTW koers, ons het R68.400 ontvang vir die bate. Hoe nou gedoen? Dames en here, alles bly dieselfde, daar's net een dingetjie wat verander. So die kosprys van die bate bly dieselfde. Die waardevermindering wat ons gaan bereken vir die huidige jaar van R5.000 bly dieselfde. Die totale opgehoopte waardevermindering van R25.000 bly dieselfde. Waar die verskilletjie inkom is hierso, by die opbrengs met die verkoop van die bate. Ons het nou R68.400 ontvang en gebaseer op 'n 14% belastingkoers beteken dit dan dat daar R8.400 se BTW in daardie syfer opgesluit is. So hoeveel van die R68.400 kom ons toe? Slegs R60.000. So ek kan slegs R60.000 na my bateverkooprekening toe neem. Die ander R8.400 gaan ek dan na BTW uitset toe moet neem. So wat is my inskrywing? Ek debiteer bank met die totale bedrag wat ek ontvang het, R68.400. Ek krediteer BTW uitset met die BTW gedeelte wat R8.400 is en ek krediteer my bateverkooprekening met R60.000. En dan is my verlies nog steeds R15.000 en ek gaan nog steeds my bateverkooprekening krediteer met R15.000 en die verlies met verkoop debiteer met R15.000. So die enigste verskil lê hierso. Bank is nou R68.400 en nie meer R60.000 nie. En ek het addisioneel 'n BTW uitset van R8.400. So kan jy sien hoe die verskil tussen daai twee bring my terug by die R60.000 wat ek daar gehad het en die R60.000 wat ek daar gehad het. So ek kan slegs die BTW uitgesluite bedrag na my bateverkooprekening toe neem. Goed, dit was 'n hele ou storieetjie as daar BTW ingesluit is. So alwaar BTW dan eintlik 'n rol speel, is dat ek die BTW moet gaan uithaal by die opbrengs wat ek gekry het met die bate wat verkoop is.